Kyk van die ding is 'n bakkie. Vroeg middel 80er jare Foreigner, ook hulle bekendste treffer seker. I want to know what love is. Dit is 12 minute voor 4 in spitstyd saam met jou op die donderdagmiddag. RSG tussen 100 en 104 FM. Ons is op DStv se audiokanaal 813. Die OpenView kanaal is 6 en 5. En natuurlik kan jy wêreldwyd saamluister, maak nie saak waar jy jou bevind nie. rsg.co.za. Oor minder as 'n uur is dit tyd vir nog 'n ronde van feit of flater. En dit is waar ek vir jou so 'n paar stellings gee. Jy moet kan onderskei tussen die feite en die flaters, wat's waar en wat is so klein bietjie minder waar. Maar soos jy seker teen hierdie tyd al weet op 'n donderdag, is dit 'n luisteraarsweergawe. Dit is waar een van ons luisteraars die stellings kan instuur. So ons sê vanmiddag dankie aan Piet Steinberg van Klerksdorp wat gesorg het vir vandag se stellings. Hy gaan ons probeer vasvra met motors, kernkrag en RSG. Ek hou van die laaste onderwerp, ek dink ook goed te doen daarso. As jy dink jy kan goed doen op die RSG onderwerp of enige een van die ander, moet jy miskien dit oorweeg om deel te neem. Hier is die inbelnommer 086000 2084. En daar kan jy lyn opneem. Dit staan ons begin met 5 luisteraarsweergawe, so dan voor 5 sekondes. 086000 2084. Die jaar begin vinnig einde se kant toe staan. Ons gaan